Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons gesels die afgelope paar dae oor rekords, spesifiek wêreldrekords. Maar julle weet, ons het 'n ding vir hoop. Dis ons ding. Hierdie is nou sekerlik al klaar. Ons het nog eers begin met die onderhoud nie. En ons het hier met twee interessante mense, twee baie baie spesiale mense. Ons gesels bietjie met Kate Hayes en met Babette. Ons het al met Babette voorheen gesels. 'n Sanger en musikant en wat baie openlik is oor haar reis met kanker en ook met Kate Hayes vanmôre. Sy het 'n T-shirt aan wat sê "Survivor" en dis al wat jy hoef te weet. Môre, julle. Hallo. Dis lekker om julle by ons te hê vanmôre. Ja, ons praat eerstens gaan ons gesels oor hierdie nuwe wêreldrekord voor ons alles uitkom. 'n Wêreldrekord en dis die snaakste wêreldrekord ding wat ek nou nog van gehoor het wat julle aanpak. Babette, wat gaan julle doen? Ons gaan probeer om die meeste awareness ribbons op 'n kar te plak, op 'n Renault Duster. Wat, awareness ribbons? Awareness. Vertel, wat is awareness ribbons? Awareness ribbons is die strikkies wat ons kry vir die kanker en ek dink daar's vir elke Want er is siekte iets vir omtrent, alles, ja. Soos dis die pink is. Dis pink, daar's vir kanker is daar pink, daar's geel, daar's pers, daar's verskillende multicolor goed. Ons doen blou, geel en pink. Ja. Ah, sy. Hoeveel strikkies wil julle op hierdie kar pak? 6000. 6000. Gaan 6000 op 'n kar pas? Mag julle oor mekaar plak of moet julle langs mekaar plak? Ons moet langs mekaar plak. Okay. Maar ons wil 6000 plak, maar as daar tyd is en daar's plek, gaan ons kyk of ons meer kan doen. Nice. Hoekom wou jy betrokke geraak het, Babette? So ek wou betrokke geraak het want ek en Billy Cowley, wat bekend is om rekords te breek, ken mekaar al vir 'n hele paar jaar lank. En hy het al 3 jaar terug het hy vir my vertel van hierdie world record. So toe het ek en hy al begin drome droom oor hierdie. En toe aan die begin van hierdie jaar in April, toe is Billy weer gediagnoseer met stage 4 kolonkanker. En toe besluit ons, dis nou. Nou gaan ons hierdie rekord doen. En gelukkig het ons vir Kate en vir Anel Alexander gekry om ons te join in hierdie challenge. Kate, vertel ons 'n bietjie van jou reis. Waar het begin? Jy's 'n survivor, dit sê so mooi op jou hemp. Vertel ons 'n bietjie oor jouself. Dit het begin met beenpyn. Toe ek gediagnoseer was met leukemia, was dit 'n groot skok. Ons het niks geweet van leukemia nie. Al wat ek geweet het, is ek gaan my hare verloor, maar klein het ek geweet dat daar baie meer erge goed is in leukemia. Wat was vir jou die ergste toe jy nou deur die behandeling moet gaan en hospitale toe moet gaan? Wat was vir jou die ergste deel? Ek het meer as 100 inspuitings, naalde in my hand gekry. Jo. Hulle het vir my 'n J-line ingesit, wat 'n pyp is wat in jou in is, wat dit makliker maak om bloed te trek en chemo in te sit. Hoe baie belangrik is dit om jou ma se ondersteuning te hê en te weet hulle kan daar wees om jou hand vas te hou? Baie. Baie, want weet jy het ook al gepraat oor jou ma en die rol wat jou ma gespeel het Ons het in die eintlik nou ondersteuning. hier buite gepraat. Ek was tydens COVID wat ek deur het gegaan het en my ma kon nie saam met my operasies toe gaan of chemo toe nie. En dit was vir my baie erg. So ek is baie dankbaar sy kon haar ma oral by haar gehad het. Jou storie, Kate, wat nou een is van hoop vir baie mense, want ek dink dis wat julle altyd so mooi doen, is julle bring hoop vir waar baie mense deur 'n moeilike tyd gaan. Hoe laat jy voel om te weet jy is ook 'n baken van hoop? Hoop is al wat ons het. Ons het net hoop en ons het hoop dat elke dag beter gaan word. Dis baie En al die mooi gesê. maatjies by die hospitaal. Ons het baie maatjies gemaak en ons is nou baie lief vir hulle. Tjoe, Dis baie mooi gesê. Babette, jy is baie eerlik oor jou reis ook. Jy gebruik dit in jou musiek ook. Dis maklik, dis moeilik seker om dit te verwoord, maar dis seker goeie terapie om te kan praat en te kan uiting gee aan dit, want baie mense hou terug. Baie mense kruip weg. Ja, ek dink dit is al hoe ek gesond geword het, was om oor dit te skryf en oor dit te praat en dit te kan verwerk, want baie keer dink ons aan hierdie goed, maar ons laat dit nie uit nie en ek dink dit moet uit. Sjoe. Kyk, jy sien 'n maatjies by die hospitaal ook. Ken jy nou nog, is daar nou nog van hulle met maatjies met jou is? Ja, almal. Almal nog steeds Sjoe. pelle. Ag, dis Lewenslange vriende. lekker. Dis hoe dit werk. Lewenslange vriende. Kyk, wat is jou rol in hierdie rekord? Wat wil jy? Is jou rol om die mense te kry om te kom? Is jou rol die plak? Wat is jou rol in hierdie projek? Ek is baie opgewonde. Een van my rolle gaan dalk wees dat ek op die dak gaan sit. Oh, Ons moet nie ligte een op die dak kry nie. Iemand moet En dan boplak. plak ek. Ek hou daarvan. Dis mooi gesê. Babette, wat is jou rol? Ek neem maar nie om op die dak te sit nie. Nee, ek gaan langs die kant staan. Okay, goed. Maar ons almal gaan plak, maar ek gaan ook optree die dag. Ons het kunstenaars wat deur die dag daar gaan wees. So ek gaan twee keer, ek het twee slots wat ek gaan optree. Deur die dag daar. Waar is daar en wanneer? Dit is hierdie Saterdag, die 6de Desember by Reynold in Silver Lakes. En ons begin 8uur tot 5uur. 8uur tot 5uur Tot hierdie ons Saterdag. ophou. Ek wil vir julle albei sê voordat ek begin huil. Ek het klaar begin, so jy's right. Ek huil ook. Ek kan nie help nie. Ek wil vir julle albei sê so dankie dat julle julle stories deel en ek kyk julle so mooi gesê hoop te bring vir die maatjies wat nog by die hospitaal is, hoop te bring vir mense wat dalk sit en luister en gaan deur 'n moeilike tyd. Ek voel alleen. Dis so mooi dat julle julle stories deel en jy ook, Babette, wat dit gereeld doen en verstaan die bewusmaking. Ek dink dit raak dit mense hart aan net om te weet hulle is nie alleen nie. En die feit dat julle hierdie wonderlike projek aanpak van die strikkies pak is so mooi en of jy op die dak sit en of jy optree. Ek dink net vir die bewusmaking om vir mense veral oor hierdie tyd net te gaan. Hey, daar's iemand by jou wat omgee, is so mooi. So dankie vir julle pragtige harte dit wat julle doen. Dankie. Ons gaan elke strikkie moet uniek wees. So ons het 'n Back a Buddy account wat jy 'n donasie kan maak. Die donasies gaan aan Pink Tribe en Sun Gardens Hospice. En dan skryf jy jou naam in die comments en ons skryf jou naam op 'n strikkie. Dit hoef nie jou naam te wees nie. Dit kan iemand wat kanker verloor het, dat ons eer bring aan hulle. Iemand wat support, iemand wat besig is om te veg. So asseblief gaan kyk dat ons 'n verskil kan maak. Hoe kom mense ergens by julle Back a Buddy rekening uit? Dit is Guinness World Record Cancer Support. Maar hulle kan op almal van ons Facebook en social media pages gaan kyk. Die links is daar. Dit word baie geshare. Babette, gaan jy nou nog vir ons ietsie sing? Ek gaan vir julle sing. Yes. Okay, wat gaan dit mag ek vir jy nee wag, verrassing. Okay, kom ons doen 'n verrassing. Dis Moenie vir my reg. sê wat dit is. Verrassing, verrassing. Kate en Babette, baie dankie dat julle die moeite gedoen het om vanmôre draai te kom maak om weer vir my en Jennifer in die huil te kry. Ons is goed daarmee. Ja, ons is. Nou ja, baie dankie en sterkte. En ons hoop Saterdag is 'n groot sukses. Hierdie Saterdag by Reno en Silver Lakes, mense kan 'n draai kom maak en kom kyk en julle kom ondersteun, nê. Nee. Ja. Ja. En ook kom help om strikkies te plak dalk. Hulle mag nie plak nie, ons moet 4 wees, dit staan in die reël, maar asseblief kom skryf jou naam neer, kom gee vir ons die strikkie om te plak. Daar sy. Ons sal dit vir jou plak. Sodat jou Daar sy. naam deel is van hierdie hoop projek. Ja. Ja. Nou ja, dis baie lekker. Dis nou hierdie Saterdag, nie? Hierdie Saterdag Silver Lakes Menlyn. Ag, Silver Lakes Reno. Maak 'n draai daar, help bietjie vir Babette en Kate en dan gee ons bietjie hoop vir mense wat hoop nodig het. OK. Ons is nou weer terug en dan luister ons na Babette se liedjie.